Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in ewigheid en nooit laat vaar, die werke van sy hande. Geliefdes, genade vir u en vrede van God ons Vader en Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Ons antwoord op hierdie seëngroet van die Here met 'n lofgesang, Gesang 42. Gesang 42 en daarvan sing ons al drie die verse. Bring lof aan die Vader, verheerlik die Seun, vir liefde, genade, verlossing en steun, dat elkeen wat glo, nie verlore mag gaan, maar ewig voor hom as verloste kan staan. Al drie die verse, Gesang 42, hartlik saam, tot lof en eer van die Here. Oh
Ons luister nou met eerbied, met ontzag, maar ook met ware selfondersoek na die wet van die Here vir ons opgeteken in Eksodus 20 en ons toets werklik ons lewe. Ons luister na elkeen van hierdie 10 gebooie. Ons toets ons lewe aan elkeen daarvan. Eksodus 20 vanaf vers 1. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen. Jy, jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is. Ons het geleentheid om voor die Here ons skuld te bely. Ons doen dit in die woorde van Psalm 38. Psalm 38, die volgende verse, vers 1, 3, 5 en 7. En dan ook 15 en 17. Vers 1, 3, 5, 7 en dan ook 15 en 17. Psalm 38, hierdie verse as skuldbelydenis. Neer
Kom nou, laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. As julle gewillig is en luister, sal julle die goeie van die land eet. Maar as julle weier en wederstrewig is, sal julle deur die swaard geëet word. Want die mond van die Here het dit gespreek. Jesaja 1 vers 18 tot 20. Ons antwoord hierop met ons geloofsbelijdenis, die 12 artikels, elkeen spreek die woorde in die hart saam, bevestig daarmee dat hy in 'n persoonlike oortuiging van geloof is, en ons sing daarna Gesang 84, die 8ste en die 11ste vers. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Luister in die woord van die Here vanoggend vanuit Efesiërs hoofstuk 1. Efesiërs 1 vanaf die eerste vers. Voordat ons na die woord van die Here gaan luister, verenig ons eers aan die gebed. Almagtige, ewige, driemaal heilige, drie-enige God,
Vader, Seun, Heilige Gees. Ons buig voor U in aanbidding, bewus van ons swakheid en nietigheid, bewus daarvan dat ons ver tekort skiet om aan U liefdeseise te voldoen. Bewus daarvan dat ons van nature daartoe geneig is om U en ons naaste te haat. Ons dankie dat ons voor U kan kom en voor U kan buig, dat ons U naam wat groot en heilig is, op ons lippe mag neem, dat ons U kan ken soos U Uself aan ons geopenbaar het. U sê, U is die Almagtige. U is die God wat die ontoeganklike lig bewoon. In majesteit en heerlikheid en heiligheid is U groot. So groot dat ons met ons menslike verstand en rede nie eens amper naby kan kom om iets van U wese te verstaan. U is drie enig, Vader, Seun, Heilige Gees. U is sonder begin, sonder einde, van ewigheid tot ewigheid. U was en is en sal wees. U is ons Vader, wat vir ons, U kinders, sorg. Vir ons in hierdie lewe, en deur hierdie lewe lei, ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie. En bevestig en beloof dat daar niks binne of buite hierdie wêreld, geen lewe, geen dood, geen hoogte, geen diepte, niks sal ons ooit van U liefde skei. U is met ons, altyd. Daarom dank ons U dat ons U so mag ken en so kan aanbid. Ons dank U vir hierdie geleentheid vanoggend, 'n besondere geleentheid waar ons, U kinders, U kerk, in 'n kerkgebou saam kan kom. Nou kan stil word rondom die woord, angstig en afwagting kan wag om te hoor wat U in U woord vir ons, U kinders, sê. Dis ons gebed dat U self deur die woord en Gees, die woord in ons harte sal bevestig. Dat U deur die kragvolle werk van die Heilige Gees in ons, met ons en deur ons sal toerus meer en meer om ook ons roeping in hierdie wêreld uit te leef. Die getuies te wees, in woord, in daad, in handel, in wandel, oral, altyd. Die lig in hierdie wêreld laat skyn. Ons bid dat U self deur U Gees, ook wanneer ons vanoggend by hierdie kerkgebou uitstap, hierdie woord wat ons hoor in ons hart sal bewaar en gee dat ons dit sal oordink en met ons sal neem. Alles, altyd, tot lof en eer en verheerliking en U groot
diensknegte en diensmaagde is angstig om te luister. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Efesiërs hoofstuk 1, daarvanaf die eerste vers. Paulus, 'n apostel van Jesus Christus deur die wil van God, aan die heiliges wat in Efese is, en die gelowiges in Christus Jezus. Genade vir julle en vrede van God, onze Vader en die Here Jesus Christus. Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Deurdat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem deur Jesus Christus na die welbehae van sy wil, tot lof van die heerlikheid van sy genade waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. In hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade, wat hy oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand, deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbehae, wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel sowel as op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. In hom, in wie ons ook 'n erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordineer is, ooreenkomstig die voorneme van hom wat alles werk volgens die raad van sy wil, sodat ons kan wees tot lof van sy heerlikheid, ons wat reeds tevore op Christus gehoop het, in wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, in wie julle, nadat julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel, om sy eiendom te verlos tot lof van sy heerlikheid. Daarom, van dat ek gehoor het van die geloof in die Here Jesus, wat onder julle is, en die liefde tot al die heiliges, hou ek ook nie op om vir julle te dank as ek aan julle in my gebede dink, dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom mag gee. Verlig die oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is, vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het, en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele, bo alle owerheid, en mag, en krag, en heerskappy, en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekomstige. En hy het alle dinge onder sy voete onderwerp, en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee, wat sy liggaam is, die volheid van hom wat alles in almal vervul. Tot sover, geliefdes, ons skriflesing salig. Dit is werklik gelukkig vir ons, wanneer ons die woord van die Here hoor, die woord in ons hart bewaar en strewe daarna om elke dag gehoorsaam, gelowig en getrou volgens die woord van die Here te leef. Geliefde broeder en suster, as 'n mens vir byna 10,5 jaar die voorreg gehad het om in die gemeente die evangelie van Jesus Christus te verkondig, om Sondag na Sondag die Here se woord aan sy gemeente te bring as boodskap.
Jy besef vanoggend is die einde van daardie pad. Wat bly dan oor? Dis die vraag wat ek self gevra het, wat sal die Here wil hê dat hierdie gemeente nog vanoggend moet hoor na 10,5 jaar? Wat moet nog verkondig word? Wat moet AP Kerk Port Elizabeth nog hoor? Wat is u hoop in die lewe? Waaraan hou u vas in moeilike omstandighede? Waaraan hou u vas in moeilike tye? Waaraan hou u vas elke dag van die lewe? Waaraan hou die kerk? Waaraan hou hierdie gemeente, die AP Kerk Port Elizabeth vas? Ons lees die volgende woorde in 1 Petrus 3 vers 15, maar heilig die Here God in julle harte en wees altyd bereid om verantwoording te doen aan elkeen wat van julle rekenskap eis omtrent die hoop wat in julle is, met sagmoedigheid en vrees. Wat is hierdie hoop wat in ons is? Hierdie hoop wat in ons kinders van die Here se lewens aanwesig is, wat nie in die ongelowiges se lewe is. In Efesiërs 1 vers 5 tot 8 beskryf Paulus aan die gemeente in Efese hierdie hoop baie mooi. Hy sê dat ons deur Jesus Christus God se kinders is. Hy sê dat God in Christus genadig was teenoor ons, dat ons oortredinge ryklik vergewe is in die bloed van Jesus Christus die Here. Hy sê ons is en kan as verloste mense in hierdie wêreld leef. Steeds sondaars, maar begenadigde sondaars. Dat ons nie aan onsself behoort nie, dat ons aan God behoort. Dat ons sy eiendom is, dat hy ons uitgekies het om sy kinders, sy kerk te wees. Ja, dat ons aan hom behoort, nie net in hierdie lewe, maar ook die lewe hierna. Dat ons hierdie vaste hoop het op 'n ewige verkeer saam met God. Ons kan dus elke oomblik van ons lewe hoop. Maar hierdie hoop is om te weet met sekerheid dat ons nooit in hierdie lewe of na hierdie lewe sonder God sal wees. Kan ons dit regtig weet? Of hoop ons dit nie? Efesiërs 1 vers 13 tot 14, ons lees daar dat Paulus hierdie selfde vraag by die gemeente in Efese ervaar. Dat daar in hulle harte iets van hierdie twyfel is dit regtig so? Kan ons dit regtig weet? Kan ek regtig met my alles aan hierdie hoop, hierdie vaste hoop, hierdie sekerheid vas? Kan ons maar net hoop dat dit daarom die waarheid is, dit wat jy vir ons sê, Paulus. En dan antwoord Paulus in vers 13 tot 14, hy sê, in wie julle ook nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, in wie julle nadat julle geglo het, verseël is met die Heilige Gees en die belofte.
wat die onderpand is van ons erfdeel, om sy eiendom te verlos tot lof van sy heerlikheid. Paulus sê vir Efese, hy is maar net die boodskapper wat dit vir hulle sê, dit is God wat met sy gemeente praat, maar hy sê vir hulle dat God vir hulle sy gees gegee. Hy gebruik die woorde, die Heilige Gees wat deur God beloof is, het julle as die eiendom van God beseël. Dit is nogal insiggewend dat hier die woorde gebruik word. Die Romeinse keisers en konings van die tyd het gewoonte gehad, as hulle 'n brief aan iemand gestuur het, dan is daar die brief toegerol en met was is die seelring van daardie keiser op daardie was ingedruk. Daarmee die keiser dan gesê, dit wat binne hierdie brief is, die inhoud van hierdie brief, dit kom van die keiser. Dis waar, dis eg, dis nie vervals nie. Hierdie brief is my daad, dit hoort aan my, is my eiendom, ek merk dit as myne, wat ek nou vir jou stuur. Net so sê Paulus, wys God aan ons dat ons regtig aan hom behoort. Dat ons sy eiendom is. Om te sê ons is sy en ons behoort aan hom, het hy ons juis sy gees gegee. Hy het ons met sy gees beseël. Daarom elke keer wat ons ervaar dat God se gees in ons lewens werksaam is, dan weet ons, dan is dit daar om ons te herinner, ek behoort aan God. Ek is sy eiendom. God het my gekies. Ek is sy kind. Ek twyfel nie. En omdat God my gekies het, het ek gehoor en geglo, en God het sy gees vir my gegee, en nou ervaar ek die werking van sy gees in my lewe, en dit is die bewys, die vaste bewys, dat ek aan God behoort, dat hy my Vader is, dat hy elke dag in my lewe teenwoordig is. Want ek het dit gehoor, en ek het die geloof ontvang wat 'n gawe is wat God gee vir sy kind. En dit alles omdat hy sy gees vir my gegee het. Paulus skryf ons so mooi in Romeine 10. Hy sê daar, elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. En hoe kan hulle hom dan aanroep en hulle nie geglo het? En hoe kan hulle hom glo van wie hulle nie gehoor het? En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? En hoe kan hulle preek as hulle nie gestuur word? Soos geskrywe is, hoe lieflik is die voete van die wat die evangelie van vrede verkondig. Van die wat die evangelie van die goeie verkondig. Die geloof is dus deur die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Maar dis nie al nie. Paulus gaan nog verder, hy sê, hierdie gees is nie alleen God se geskenk aan sy kinders nie, om te bewys dat hy aan hom behoort nie, maar sy gees is ook ons waarborg, dat wanneer ons hierdie lewe verlaat, en ons lewe op hierdie aarde afgesluit word, dat ons volkome by God sal wees. Ons sal die ewige lewe beerwe, dit wat ons reeds in hierdie lewe besit. Dan in volle. Dis die vaste woord. En kort is die boodskap wat die Here dus vanoggend hier uit Efesiërs 1 ook vir ons bring dit. Wil jy weet of jy kind van die Here is? Wil jy weet dat jy aan God behoort? Deur Jesus Christus. God het sy gees vir elkeen van sy kinders gegee.
Dis 'n feit. Lewe dan in die Gees. Lewe deur die Gees. Ervaar die Gees werksaam in jou lewe is. En elke keer wat jy ervaar dat die Gees werksaam is in jou lewe, en dit weet ons kan nie dit nie weet nie. Want dis die Gees wat vir ons lei in die lewe. Dis die Gees wat vir ons vertroos. Dis die Gees wat ons oortuig van sonde. Wanneer die Gees van God in 'n mens en met 'n mens en deur 'n mens in hierdie lewe werk, gebeur dit nie in die geheim. Jy weet. Dis die bewys. Dis die bewys vir die kind van God. Wat vir jou iets sê van jou verlede en ook van jou toekoms. Van jou verlede, jy die geloof ontvang. Jy behoort aan God. Sy kind. Ons twyfel nie daaraan. Maar ook ons toekoms, want ons het die waarborg dat ons nooit in hierdie lewe en na hierdie lewe sonder God sal wees. Want ons is sy kind. Behoort aan hom. Hy die prys betaal. Jesus Christus, die Here, en die hoogste, duurste prys betaal. Elke kind van God, die volkome verlossing en redding kan nie. Sy genade is. En ons is nou in Christus, ons is nuwe mense, en daarom almal broers en susters van mekaar. Almal met een roeping. Ongeag van watter kerk of watter gemeente ons hoor. Ongeag van die feit of ek lidmaat is van die AP Kerk Port Elizabeth of Somerset-Oos of Jeffreys Bar. Ons het steeds almal een en dieselfde roep as kind van God. Hier die vaste hoop wat hy vir ons gee. Wat is dit? Wat is die roeping? Wat moet ons as kinders van die Here in hierdie wêreld doen? Ons moet God se koninkryk in hierdie wêreld sigbaar maak. Hoe doen ons dit? Efesiërs 4 vers 1 tot 6 sê dit mooi. Dit staan daar dat ons lewenswandel in ooreenstemming moet wees met die roeping wat ons van God ontvang het. Wees altyd beskeie, vriendelik, geduldig, lewe saam in liefde. Eintlik wat Paulus dit mooi saam in Galasiërs 5 vers 22 as hy die vrug van die Gees gee. Ons wat die Gees ontvang het as die bewys dat ons kinders van God is en ook die waarborg dat ons kinders van God is. Galasiërs 5 vers 22 sê dat die vrug van die Gees word beskryf as 'n lewe in liefde, in blydskap, in vrede, in geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Wie in Christus is 'n nuwe mens. Daarom lewe ons ook as mense, as nuwe mense in hierdie wêreld. Waar moet ons dan as God se kinders hierdie roeping uitleef? Ons moet hierdie roeping uitleef oral en altyd. Daar waar ons werk en beweeg, daar waar ons ontspan en speel, al die terreine van hierdie lewe. Elke dag. Maar veral dan ook in die gemeente waarvan ek deel is. Dis immers wat die heel eerste gemeente gedoen het.
daarop toegelê om besig te wees met die woord van God. Hulle het hulle self in liefde onderling aan mekaar verbind, gereeld saam gebid, gereeld saam brood gebreek, Handelinge 2. Hoekom? Want hulle was nou in Christus broers en susters van mekaar. Daarom het hulle mekaar vasgehou. Daarom het hulle mekaar regop gehou, mekaar gedra, mekaar versorg, vir mekaar werklik omgegee. Nie net gesê nie, ook gedoen. Dit bewys met die daad. Hulle het liefde van God ontvang en daarom het hulle daardie liefde ook aan mekaar uitgedeel. Hulle het die genade ontvang en dit uitgedeel. Hulle het omgee van God ontvang en daardie omgee uitgedeel. In Christus het hulle nuwe mense geword, God se kinders geword. En as bewys dat hulle aan hom behoort, het God aan hulle sy gees gegee, wat hulle ook met mekaar gedeel het. Hulle het oorvloedig ontvang. Daarom het hulle ook oorvloedig gegee uit dankbaarheid. So het die koninkryk van God sigbaar geword. Getrou aan die wese van ons kerk, was hulle ook lig in duisternis. Bykans 10,5 jaar ek het 'n besondere voorreg gehad om presies dit in hierdie gemeente te beleef. 'n Gemeente vol mense wat nuut geword het, omdat hulle die gawes van die geloof en die gees ontvang het. En hierdie gemeente is gelowiges wat vir mekaar omgee, wat mekaar dra, wat mekaar bystaan in moeilike tye. Wat vir mekaar bid. Mekaar in liefde vashou. Getroue gelowiges in hierdie gemeente wat Sondag na Sondag, soos omstandighede dit toegelaat het, in hierdie kerkgebou saamkom. Betrokke by alles is wat gedoen word en aangebied word. Wat God hier gegee het, is mildelik ook aan ander uitgedeel. Nie net geestelike gawes nie, dit veral ja, maar ook die fisiese, die liggaam. En ja, so het ons, AP Kerk Port Elizabeth, iets, hoe klein dit ook al mag wees, van God se koninkryk in hierdie wêreld sigbaar gemaak. Was dit altyd maklik en sonder teenstand? Natuurlik. Maar die liefde het altyd gered. Dis hoe ek hierdie gemeente sal onthou, wil onthou, en weet, dis hoe AP Kerk Port Elizabeth altyd sal wees. Dis waarop hierdie gemeente sal voortkom. Dankie daarom vir die voorreg om hier vir 10,5 jaar predikant te kon wees. Om Sondag hierdie kans te kon staan met die vrees en bewe en net met vrymoedigheid te kon sê, so spreek die Here. Mag die Here deur sy gees so in ons almal werksaam wees, dat ons hierdie roeping wat ons het, om sy getuies in die wêreld te wees, om lig in duisternis te wees, meer en meer sal uitleef. Hou mekaar vas as broers en susters. Hou mekaar regop wanneer die lewensstorme oor u waai. Vertroos mekaar wanneer en waar nodig.
Wees daar vir mekaar. Altyd. Moenie die liefde wat so oorvloedig is verloor. Hou dit. Die woorde van Paulus in die gemeente in Filippi, in Filippense 2 vers 5 dit, want hierdie gesindheid moet in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Hy tog is ons voorbeeld, hoe ons in hierdie wêreld moet leef. Daarom ons gebed vir die geliefdes, is dat elkeen van die elke oomblik van elke dag die wonderlike ervaring sal hê dat God deur sy Gees by u is. Dat hy hierdie gemeente in die holte van sy hand hou, en vashou, en lei, en beskerm, en bewaar. Hy is by sy kinders. Hy is by elkeen wat sy Gees ontvang het. En terwyl hy hierdie teenwoordigheid van God ervaar, doen sy werk. Hou aan daarmee, tydig en ontydig. Moenie ophou. Wees sy hande en voete en oë en ore, sy aanraking, sy liefde in hierdie wêreld. Vir mekaar. Mag dit wees dat ek eendag sal hoor, mooi so goeie en getroue dienste. Mooi seënbede nummer 6 vers 24 tot 26 is dit. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genade wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Hierdie seën het waar geword. Het werklikheid geword in Jesus Christus. Daarom dalk die betere seën van 2 Korintiërs 13 vers 13. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sy met die almal. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige ewige, die enige God, hemelse Vader. Here, baie dankie vir hierdie besondere voorreg vanoggend. As u kerk, as u kinders hier saam te wees. Dankie dat u Gees aan ons gegee het, dat ons op geloof kon kom, geloof wat u gee, dis u gawe aan ons. Bewys vir ons dat ons hoop, ons vaste hoop is in Jesus Christus. Niks kan dit wegneem. Niemand kan ons daarvan beroof. Ons weet dit verseker. Ook die waarborg wat u Gees in ons lewe gegee dat ons nie net in hierdie lewe nie, maar ook vir die ewige lewe, die ewigheid veilig in u hand is. Dat ons aan u hoor. En niks, maar niks kan ons of sal ons van u liefde kan skei nie. Dankie vir al die liefde, genade, barmhartigheid en vrede. Vir alles wat u vir ons doen en gee. Die voorreg om die kind te mag wees. Dit kan wees. U weet, u sorg vir ons. Ons bid dat u met ons sal wees. Dat u met elkeen van ons sal wees. Elke tree van die pad, u weet wat vir elkeen van ons voorlê. Sodat u vir ons die pad gelyk sal maak. Dat u woord
elkeen van ons die lig vir ons pad en die lamp vir ons voet sal wees. Bid dat die AP Kerk Port Elizabeth sal seën, sal beskerm, sal bewaar. Deur die gemeente 'n baken van lig en hoop sal wees in hierdie wêreld en hierdie stad Port Elizabeth. Wil elkeen in hierdie gemeente seën, beskerm, bewaar, styf vas. Die gee dat elkeen van ons sal lewe, dit ons strewe sal wees om te lewe, om U alleen te loof, oral waar ons beweeg, oral waar ons kom, op al die terreine van die wêreld, maar dat ons lig sal wees, lig in duisternis, dat ons lig sal skyn, dat die mens ons goeie werk kan sien, en U, ons Vader in die hemel verheerlik. Dankie dat U vir ons beskerm, bewaar en seën. Ons bid dat U vir ons sal toevou in die bloed van U Seun, Jesus Christus, ons Heer. U alleen, die lof, die eer, die dank, die aanbidding. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. As geleentheid om Here te dien met die offergawe. Sing Gesang 275, daarvan al 5 die verse. Gesang 275, al 5 die verse. Yes.
gaan dan heen in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, die gemeenskap van die Heilige Gees, sy met u almal. Amen. Broeders en susters, kan ek vir julle vra om net so 'n bietjie geduld te gebruik, want wat ek hier voor die tyd oor gaan, en ek wil baie graag vra dat Jacomine ook voor, saam met Deur Ds wat ontstaan. Broeders en susters, u weet, by 'n geleentheid soos hierdie, dan staan 'n mens soms in 'n soort van versomming, 'n verbasing. Amper soos nie omdat ek hier voor moet staan, maar oor die geleentheid waarin ons is. Amper soos 'n ou wat met groot gejaag 'n trein probeer haal, en dan as hy daai stasie kom, dan sien hy maar die trein het reeds vertrek. En dan staan hy nou daar die trein so agterna en hy dink, wat doen ek nou? Wat gaan ek nou maak? En dit is soos 'n mens vanmôre op by hierdie geleentheid aan het voel. Junie, ja, 10 jaar, super, kan jy so staan. 10 jaar, 10,5 jaar, soos jy gesê het. Gelede het jy jou intree hier gelewe. Dit was in Januarie 2008. En ek onthou by daai geleentheid was hier groot vreugde en blydskap in ons kerk, dat ons op daai stadium weer 'n voltydse predikant kon kry. Ons het iemand gehad wat wonderlik gepreek het, maar hy kon die sakramente bedien, en was dit vir ons eintlik baie wonderlik dat ons nou weer 'n predikant is. Want ons jou eintlik gaan steel het by so 'n situasie. Maar dit was fantasties, dat na 6 jaar ons weer 'n predikant te kon hê. Maar vandag, broers en susters, Junie, is daar nie opgewondenheid nie meer, soos dit daardie dag gewees het. Want tyd en geleentheid, en so die wil van die Here, het jou geroep na elders. En kan ons nie anders vandag as wat te sê, ja, die Here beskik oor alles nie. So beroeping, so glo ons, is nie toevallig. Die Here beskik oor alles en het 'n doel met dit wat het ook met julle gedoen. En dat julle die regte keuse gemaak het om te antwoord op wat sy versoek het is. Jou vanuit 'n menslike hoek, of 'n menslike perspektief dan, ons sal julle baie was.
regtig waar baie mis, want daar sal so 'n seer plekkie, geloof in baie van ons harte. 'n seer plekkie, 'n leegheid, wat jy nie weer daar sal wees nie. En ja, ons gaan jou mis. Ons gaan jou baie mis. Die Here het natuurlik weer voorsien op 'n wonderlike manier dat ons weer iemand hierna sal hê wat weer daardie ding vir ons kan versak. Maar die feit dat ons jou gaan mis, die vriendskap, die baie geselsies, die dinge wat ons gedoen het, al daarin, ons sal dit mis. Daar was stadiums, ag jy weet, daar was stadiums wat ons nie altyd eenstemmigheid gehad het oor goed nie. Dat die mense nou nie in die groot klok gaan het nie. En ja, die geluk is daarvan, of die genade van die Here, dat ons daarin dinge in die skip. En ek glo, dit was nie altyd so maklik van jou. Maar ons dink, ek dink, die fout by ons gemeentes, almal, is dat ons plaas ons predikant op 'n voetskip. En dan stel ons aan ons predikant ontsettende hoë verwagtinge. Verwagtinge waar hy regtig as mens nie altyd kan voldoen nie. En dit is, ons vergeet, hy het dieselfde emosies, dieselfde probleme, dieselfde behoeftes, as wat ons almal het. En daarom soos jy kan ook beland, en dat jy kan beland ook in daardie maalstroom van frustrasies, van teleurstellings, van hartseer, van ongelukkigheid, van swaarmoedigheid, en ja, selfs in depressie. En ons besef dit nie. Hy is nie gevrywaar. Jou predikant is nie gevrywaar in enige van hierdie bederflike invloede. Maar dan die tragiek daarvan, dan bid ons nie vir ons predikant. Ons gaan nie na ons predikant, die broers en susters, en ons sê, broer, kom, ons doen 'n huisbesoek aan jou, en ons bid saam met jou. Dalk is daar seer in jou lewe, wat jy nie bekend maak nie. Want die predikant bly ons nou maar stil. Want hy is die ou wat lyk of hy al die pyn en ellende moet dra, en as daar pyn en ellende is, dan is hy die ou wat daar moet gaan, en daai pyn en ellende gaan probeer beter maak. Junie, as dit is wat jy dalk met stadiums in hierdie gemeente beleef het, dan kan ek maar net vir jou sê, vergeef het op. Vergeef het toch maar as daar so iets was. En weet dan dat, al was daar soms 'n vurige begeerte om nader na jou te beweeg, is daar maar altyd hierdie heilige afstand tussen 'n predikant en die gemeente, wat eintlik wesenlik verkeerd is. Na die verlede, wat my betref, na die verlede in die verlede. Ryk jou uit na wat voor lê, want die Here het jou nie om doelwennende geroep dat jy die paai, om ook daar die goeie boodskappe en die spreek te gaan bring wat hier by ons gebring het. Nou by hierdie afskeidsgeleentheid wil ek vir jou sê namens die kerkraad, en ek glo ek praat namens die hele gemeente, baie dank vir die geestelike versorging van ons gemeente, want daar kan nooit 'n van daarna gewees wees nie. Dit was uitermate goed vir die afgelope 10,5 jaar. Jou weloorwoorde en jou goed skrifgefundeerde preke, wat regtig waaruit 'n mens baie kon haal, en as ons wat dit net altyd meer manne wou luister en leer, dan dink ek het ons dalk vir onsself beter gedoen. En dan 'n besondere ding, baie dankie vir jou bereidwilligheid om ver afstande te ry, om dit finansiëel vir hierdie kerk makliker te maak, om soos en oos onder jou detsmasker te neem, en hulle te gaan bedien as 'n volle kerk daarin kan, en dan ook die buitewyd Bokkies. Ons weet dit is baie van jou gewerk,
Dis nie sommer elke dag dat 'n ou kan ry en hierdie lang afstande aflê nie. Ek dink baie keer het ons dalk as gemeente so 'n bietjie gevoel, maar waar is ons predikant? Maar weet dan die doel was goed en dat jy regtig waar vir daardie gemeentes glo ek wat baie beteken. Dan jou besoek aan die hospitaal, tuis, mense in die hospitale, waar daar dood was, waar jy soms self by sterfbeddens gestaan het. Baie dankie daarvoor. Ek glo dat baie mense wat vandag voel, sonder dit was hulle dalk so 'n bietjie armer. Daardie vertroosting, die woord van die Here, het definitief baie geld. Daar was thuisbesoeke, huisbesoeke wat jy kon doen. Daar was stadiums wat ons het nie kon bybring nie, maar dit gaan oor 'n bietjie min kerkraadslede wat ons gehad het, maar baie dankie daarvoor. En dan, my vriend, vir die administratiewe en ander kennis wat jy by ons ingebring. Junie het 'n fantastiese kennis gehad. En ek glo ons het ryker geword met jou wat ons kon rigting gee en leiding gee met administrasie, met die opstel van so baie dinge. En ek dink dit sal voortaan, sal dit altyd geld in ons gemeente. O ja, ek weet, daar seker baie dinge wat jy gesê het, is finishie, en ja, baie presies op dinge, ja, maar in elk geval, baie dankie daarvoor. Dan ook vir bidure en bybelstudies, en dan vir jouself, die persoonlijke voorbeeld van nie net dit nie, maar die gedrag teenoor ander, teenoor ons gemeente. Baie dankie. Dit het baie saak gedaan. Ag, en dan sommer dankie vir alles wat ek dalk nie genoem het, want dat is so 'n lang lys. Jy weet, dit lyk vir Kerk asof 'n predikant nie jy sê werk doen nie. So lyk dit vir ons. Kyk, 'n predikant werk mos net een dag, en dis een die son. En dit is so ver van die waarheid. En daarom wil ek sê baie dankie vir daardie dinge wat jy was stilweg gedoen het, omdat ons nie altyd die waardering vergaan. En dan Junie, jy baie dankie ook vir jou wat as 'n ou groentjie moes jy predikantsvrou. Ek wil glo dit was nie so maklik. Dis 'n vreemde rol, dink ek, in 'n mens se lewe. Vir ons lyk dit so maklik, maar predikante woon in huise van God. En dit maak dit soveel moeiliker as iemand in daarbey aan te pas en dan ook daai rol te vervul. Maar ek dink ons het baie waardering daarvoor. Baie dankie vir jou vriendelike en jou aangename persoonlikheid. Vir ons weet, jy was altyd bereidwillig om te help en meer as jou pligte. En nou 'n paar jaar gelede, ek onthou ek die eerste maal ontmoet het, ons was gereed gemaak daar van 'n saal of so, liefste plek hê. En ek het nie vreugde gekry, ons het nie beskerm ontmoet, maar ek het nie mooi geweet wie is hy. En ek het nie vreugde gekry en ek het gedink, ja, maar hier is daar 'n vrou wat kan hard werk hoor. Jy het stoel rondgedra en blommetjies op die tafels gesit en al daai kant. Sien? Hy het maar bakstene ook gedra. En dit het absoluut 'n blywende indruk op my gemaak. En ja, ek dink dit was spesiaal daarna, raak ek seker maar so dat 'n ou weet, nou so predikantsvrou, nou moet ek dit doen of dit doen wat verskil van daai tyd. Maar ek wil vir jou sê, ek het dit met groot admirering aangekyk en groot respek vir jou gekry vir dit wat daar gebeur het. Ja, Junie, nou jong as jonger vrou, weet ek ook die vroue aksie hanteer, selfs 'n moeilike, ondankbare dag. Maar alle vir jou as die jonge vrou. Die jonge vrou dink ek stoeibaar met oneindige kritiek en ag, as ons maar altyd iets
of 'n bietjie beter wetigheid, wat jy nou nie weet. Maar deur die jare leer 'n mens, en glo ek het jy baie geleer. Jacobie, ons moet jou inskakel. Daar by die vroue aksie van die Jeffries Baai, gaan vir jou aangenaam, ontspanne en absoluut vreugdevol is. En dan vir julle toe. Julle as ek jullie 'n pastoriepaar mag die verwysing aan Jeffries Baai vir julle net groot vreugde. En nie net vreugde nie, maar dat julle bediening daar ook baie gelukkig en voorspoedig sal wees. Seën wees, soos die Here bediening dit sal wees. En dan mag ons Hemelse Vader julle elke oomblik vashou, daar waar julle is. Ook daar in julle nuwe huis, dit ons baie geluk daarmee. Daar by die nuwe huis, dat hy julle in die holte van sy hand sal vashou. En elke dag sal moet bewaar en gee, dat daar geestelike groei ook in Jeffries Baai sal wees. Met ander woorde, dat julle baie in Jeffries Baai op daar die kerk sal beteken. Baie sterkte vir julle. Mag die Here julle seën. Susters, mag ek vra dat ons Psalm 34 vers 6 en vers 4 en net vir die van die Here en seën vir die dag. Asseblief. Dan wil ek vra of Junie vir alweer dan van Junie net vir ons so klein beskenking van waardering vir julle wil oorhandig en dat julle dit baie goed sal kan doen. Goed, namens die vroue aksie, baie dankie vir elke vrou wat vanmôre eetgoedjies gebring het. Ons waardeer dit diep in die hart uit, ons vra dat julle hierna dat almal van u gaan geniet 'n lekker koppie tee voor versnappertjie vir 'n laaste as 'n afskeidstoet vir ons Nederlandspaar. Baie dankie. Ek gaan daarop van altyd laaste woord hê. Ja, nee, ek weet nie wat om te sê nie, mense. Ek dink net baie dankie. Baie dankie vir elkeen se liefde en omgee. Met baie van het ons 'n lang pad van langer as 1,5 jaar gestap. Van nie maar 'n korter paadjie. Maar verseker elkeen van julle het op 'n wyse tog 'n baie besondere indruk op ons lewens gemaak. En ons is dankbaar vir elke stukkie lag en elke stukkie huil. Nie altyd dankbaar vir jou nie, maar dankbaar dat ons daar kon wees saam met in daardie tye. En ons gebed regtig is dat die Here vir u sal seën.
Daar was een bladsy op die oudjie en afkondingsblaadjie, ek en broer Heinz, ek het hom sê met die lied oefen, ek kan nie onthou wat die lied is, maar die afkondingsblaadjie het gesê, dominee so en so lewer Sondags afskeidspreek, waarna die gemeente sal sing oop blye dag. Ek het hom sê moet nou maar die lied gaan oefen vir die oop blye dag, dat ons dit hartlik kan saam sing. Die Chris het nou gesê, ons predikant werk ons net een keer in die week, dit is so. Die ene het gesê, hy is deur die week op 'n Sondag onverstaanbaar. In die week onsigbaar en aan die einde van die maand onbetaalbaar. So, maar baie dankie dat jy so oop was. Ja, ek moet sê, dit was nie altyd net, hoe sê Engels, 'n smooth sailing gewees nie. Dit was maar hier en daar 'n stormpie en dit gebeur, ons as mense. Maar soos ons gesê het, ons kon alles en op die einde van die dag het liefde geseef en dit is nie belangrik. So ons loop nie weg, nie regtig weg, ons is net die ander kant. Ons is nog tot einde Augustus oor die baai. Maar ons het geen, ons loop met vreugde, daar is regtig groot vreugde en vrede in ons hart. Nie bly met ons weggaan nie, maar ons vreugde moet ons weet dat ons 'n goeie pad gestap het. Van die dinge wat gebeur het in die verlede met ons maar op die kerk wat beteken maar so 'n skoppe staan en nie altyd saamstem met oor dinge nie. Dit moet daar wees. Dit ons bou en ons sterker gemaak. Hoop dat almal daaruit iets geleer. Wat jy jammer sê, ons het baie foute gemaak. Ek het baie foute gemaak, verseker. En ek is oortuig dat daar is kere waar ek iewers moes wees wat ek nie was nie. En hier en daar is daar maar baie keer goed nagelaat. Dit het gebeur. Maar baie dankie dat u ook glo verstaan en dat u altyd daar was, selfs in moeilike tye waar jy ons op gaan staan baie. So ek kom namens myself maar net sê baie dankie. Okay, wat staan vir jouself? Dankie vir baie liefde. Ek regtig baie liefde ervaar en baie dankie vir baie omgee. Altyd vriendelike handdrukke en vriendelike gesigte en dankie dat ons baie dinge met mekaar kan deel. Ons sal dat kan hou. Baie dankie. Baie dankie vir alles. Ek wil net dankie sê vir hoe julle my gemeente verwelkom het, hoe julle my deel van die gemeente gemaak het. Ons het 'n lang pad gestap. Dit was 'n voorreg om op die kerkwoordjies te dien. As predikantsvrou, dit is nie altyd maklik nie, maar wat 'n ongelooflike voorreg om saam met my man hier op so besonderse wyse te kan dien. Dankie vir die lesse wat ek saam met kan vat in 'n nuwe gemeente in. Dankie juffrou. Kom ons gaan drink 'n lekker koppie koffie en iets.